Jy luister na die Get Up and Go Show, aan jou gebring deur Averbachs Bloemfontein hierso in Van Ferreira Laan in Langenhoven Park. Dis nou tyd dat ek bietjie gesels met Wins oor sy, sover ek weet, sy eerste enkelsnit. Goeiemôre Wins. Goeiemôre, hoe gaan dit daarso? Dit gaan altyd lekker hierso in die Mielie FM ateljee. Ja, dit is goed om te hoor, goed om te hoor. So, my eerste vraag aan kunstenaars is altyd hierdie, en dis vir my altyd iets waar ek nuuskierig is hoe het jy in musiek ingekom? Wat was vir jou die oomblik wat jy geweet het, ek moet musiek doen? Ja, so dit was omtrent so 5 jaar terug. Ek het maar net rondgesing daar, hier so by bare, hier so rondom my huis. En ek het net eendag besluit, weet jy nie, ek het 'n talent en mense het vir my gesê, hoekom doen jy eie musiek nie? En ek het daar besluit, wag, dat ek nou maar myself, hoe kan ek sê, voorberei vir nuwe musiek wat ek gaan uitbring, my eie musiek. En nie ander mense se musiek sing nie, maar my eie musiek sing. En ek het daar vandaar af besluit, dit is my toekoms wat ek wil voortleef. En hoe lank skryf jy al jou eie musiek? Ja, sê, dit gaan nou die afgelope 2 jaar wat ek my eie musiek skryf. Okay, cool. En my volgende vraag aan jou, hierdie is nou jou eerste enkelsnit. So hoe voel dit om nou met hierdie agter jou naam in die musiekbedryf in te gaan, om te kan sê jy is nou 'n recorded artist? Is dit vir jou 'n groot, hoe kan mens nou sê, mylpaal? Ja, dit is definitief 'n groot stap. Dit is, hoe kan ek sê, dit is 'n wonderlike gevoel, dit is 'n gevoel waarop 'n mens trots kan wees. En dan, kom ons praat nou 'n bietjie oor hierdie enkelsnit. Sterretjie, ekskuus, is dit Sterretjie Ligte, nê? Ja. Wat was die inspirasie vir jou daar agter en die motivering om spesifiek hierdie liedjie op te neem? Die inspirasie agter hierdie liedjie is, soos almal dink oor sterre en almal, soos, hoe kan ek sê, dit gaan oor kind wees, dit gaan oor avonture, dit gaan alles oor vreugde, want hoe kan ek sê, as jy na die sterre kyk, al is jy 'n ou man, al is jy 'n jong man, dit laat jou dink aan jou kind wees, om te dink soos, Jessie, maar ek was soveel oud gewees, nou kyk ek weer na die sterre, en net so 40 jaar terug het ek na die sterre ook gekyk en ek was so jonk gewees. So dit is in alle perspektiewe is die liedjie maar vir almal. En is die doel daar so om dieselfde emosie uit die luisteraars van hierdie liedjie ook te kry? Dit is 100% dieselfde gevoel, vreugde, avonture en alles van kind wees. En dan sommer net my slotvraag aan jou. As jy die luisteraars daar buite kan los met een boodskap, wat sou dit wees? Ek sal sê, volg jou drome, moet nooit jou drome laat neerlê nie, want as jy eendag, as jou drome laat neerlê, dan op een of ander dag, jy doen nie wat jy voor lief is nie. Dus kom ek vir altyd almal sê, doen wat jy voor lief is en doen wat jou drome is en nie jou drome laat gaan nie. Wins, ek sê vir jou baie dankie, ons gaan uitspeel met Sterretjie Ligte.